Goeiemôre. Ek glo dat jy vandag sommer baie geseend is daar waar jy is. Een van die kragtigste gebede wat ek nog ooit in die woord gesien het, is 'n stuk wat Paulus aan die Efesiërs geskryf het in die boek van Efesiërs 3. En hy sê die volgende, en ons gaan lees in die NIV vanaf vers 16 tot vers 19, sê hy die volgende, hy sê, I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Holy Spirit in your inner being. Paulus kom en hy bid sodat ek en jy krag sal hê in ons innerlikste wesens deur die Heilige Gees in ons. Vers 17 gaan aan en hy sê, so that Christ may dwell in your hearts through faith. I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and how long and how high and how deep the love of Christ is. Hy sê dat wanneer ek en jy gewortel is in die liefde, dat God daar die krag vir jou sal gee om in daar die liefde te functioneer en uit te stap. En dat ons so gewortel en bewus sal wees van hoe hoog en hoe diep sy liefde nie net vir ons is nie, maar deur ons aan ander is. Hoe lief hy elke sondaar het, hoe lief hy elke persoon het wat nog teruggevalle is en wat op hierdie oomblik hel toe gaan, so lief dat hy sy enigste seun gestuur het. Vers 19 sê hy, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Die belangrikste ding wat ek en jy vir God kan vra in hierdie tyd, is om sy liefde in ons te verstaan, sy liefde deur ons te verstaan, en sy liefde vir ons te verstaan. Dat hy vir ons 'n openbaring sal gee, van hoe hy oor ons voel, maar hoe hy ook oor elke ander persoon in hierdie wêreld voel. Want elke aanslag van die vyand sal platval, as ons in en deur daardie liefde kan optree, as ons net kan weet, dat ek kan niks kortkom nie, uit sy liefde uit, sal hy vir my alles gee, wat ek nodig het om suksesvol deur hierdie lewe te gaan. Maar nie net dit nie, maar ook om ander mense aan te raak met sy liefde, met sy lig, terwyl hulle wêreld besig is om te skit. Dat ons vir hulle kan wys hoe om te skyn en dat daar 'n rede is om te skyn. Jy sien, is wanneer ons gevestig is in daardie liefde, dat ons in sy krag kan funksioneer, dat die gawes deur ons kragtig kan funksioneer en dat ons in die volheid van God se heerlikheid en sy liefde kan stap in hierdie wêreld, dat ons werklik kan skyn daar waar het donker is. Hierdie wêreldsisteem werk op vrees. Alles op hierdie wêreldsisteem werk op vrees. Satan rig hierdie wêreldsisteem sodat mense in vrees kan optree en tog kom 1 Johannes 4 vers 18 en het sê daar is geen vrees in liefde nie, maar perfekte liefde dryf die vrees uit. Is dit jou gebed vandag? Is dit jou begeerte vandag? Om daardie liefde te ervaar in jou eie lewe en sodat God daardie liefde deur jou kan laat skyn. Bid vandag saam met my. Kom ons vra hom vir daardie openbaring en daardie liefde in ons lewens. Vader, vandag wil ek vir myself bid en ek wil vir elke persoon bid wat die begeerte van u grootheid en u volheid in hulle lewens het, Here, wat die begeerte het om in die volheid van u krag te stap en die heerlikheid van God en die liefde van God te manifesteer. Here, ek bid vir 'n supernatural manifestasie van u liefde vanuit die diepte van u gees binne in hulle om nou tevoorskyn te kom, Here. Mag ons weet en mag ons leef en mag ons funksioneer vanuit daardie punt van liefde uit, Here. Sodat elke plek van duisternis, en elke plek van seer en pyn, wat op hierdie oomblik ons lewens beheer, gevul sal word met die lig van Jesus Christus, die lig van die Vader, die liefde wat hy in ons harte uitgestort het deur sy Heilige Gees. Ek bid, Here, vir 'n aanraking vir elke persoon wat vandag hulle hand opsteek en sê,
I want more of His love. Meer van die liefde vir ons, in ons en deur ons. Is ons gebed in die magtige naam van Jesus Christus. Amen en amen.